Wanneer het Loftus begin skryf? O jette, weet jy, van altijd af, op school maar belangstellende goeders vreselijke vroegende Pulp Fiction inspired opstellen op hoërskool geskryf en so, maar met universiteit en literatuurstudie en so later, jy weet, toe ek nou begin leer hoe mense goeders uit mekaar uithaal, goed geskrewe tekste, toe het ek werkelijk waar begin belangstel hoe mense goeders aan mekaar sit. En ja, van toe af is het een meer ernstige belangstelling en skryf mense een bietjie fijner en meer precies. Hoe het staan in die algemeen nader aan vensters sy ontstaan gekry? Weet jy, mense gaan seker sê die bundel het begin as 'n handvol studentegedigte wat met mekaar begin praat het op verskillende maniere en toe het ek die meestersgraad in kreatieve skryfkunde gedoen onder Marleen van Niekerk en die bundel het soort van daar uit gegroei. Ek had het om die woord te gebruik, maar dit was regtig waar 'n organiese proses. Die ding het net die loop geneem en sekere temas wat jy optel in die groepe en dan selekteer jy ander gedigte en jy groepeer hulle en dis hoe die vier afdelings, die studentendorp afdeling, die voorstad afdeling, die stad afdeling en dan die plaas afdeling soort van tot stand gekom het. Baie van die gedigte in vensters gee 'n blik op 'n soort domestisiteit. Wat probeer die skrywer daaroor sê? Wel, ek weet nie of die skrywer iets spesifieks probeer sê nie, maar die huis is 'n ruimte wat my nog altyd geïnteresseer het. Dit was ook die tema waaroor my teoretiese meestersgraad of teoretiese deel van die meestersgraad gehandel het. So dis 'n interessante ruimte, dis 'n intieme ruimte en is omdat ek dink mens die hele tyd jy weet daarin lewe en daarmee te doen het, is dit soort van daai deel van die wêreld wat met die meeste soort van intieme betekenis gelaai is. So as jy kyk na dinge in die huis, is dit is daar meer seker potensieel vir 'n soort van 'n gelade waarneming, sou ek sê. 'n Skrywer se debuut is dikwels biografies en dis nogal privaat. Hoeveel van jou lewe is daar te vind in jou bundel? Wel, op 'n sekere manier is daar baie van my lewe te vind in die bundel. Ek dink daai ou klise van write what you know is baie waar, veral met 'n debuutwerk. Jy skryf baie oor jouself en jou eie ervarings. Dis waar dinge begin. Maar ek weet nie, sodra die ding op papier kom, en sodra jy daaraan werk en dinge verander en sodat die gedig of die bundel selfs op sy eie voete staan, lieg jy by en verander jy feite. So ek sou nie sê dis enigszins 'n biografiese teks nie, maar dit het definitief begin by biografiese ervarings of herinneringe. Ja. 'n Skrywer se debuut is dikwels biografies en dis nogal privaat. Hoeveel van jou lewe is daar te vind in jou bundel? Wel, op 'n sekere manier is daar baie van my lewe te vind in die bundel. Ek dink daai ou klise van write what you know is baie waar, veral met 'n debuutwerk. Jy skryf baie oor jouself en jou eie ervarings. Dis waar dinge begin. Maar ek weet nie, sodra die ding op papier kom, en sodra jy daaraan werk en dinge verander en sodat die gedig of die bundel selfs op sy eie voete staan, lieg jy by en verander jy feite. So ek sou nie sê dis enigszins 'n biografiese teks nie, maar dit het definitief begin by biografiese ervarings of herinneringe. Ja. Is jy 'n studeerkamerdigter of loop jy rond in die veld met 'n dagazol en wag vir die bliksemstraal van inspirasie? Weet jy, ek is definitief 'n studeerkamerdigter dan. Dit is seker vreeslik onromanties en baie aan Dylan Thomas en aan W.H. Auden van my om nou nie 'n drankprobleem of enige ander probleem in daai opsig te hê nie. Ek dink my poison of choice is eintlik koffie. So dis maar vreeslik tyd, maar studeerkamerdigter, maar jy weet, gedigte begin nie by die studeerkamer nie. Dis dalk waar hulle gebeur en waar hulle gemaak word.
Maar die observatie en die moment wat die energie vastvang, gebeur me altyd, jy weet, meestal buiten die skryfarea. Nie noodwendig buiten die huis nie, maar buiten die studeerkamer. Daar sprake in die tekste van fysika en biologie, anatomie en ook symbole van kitsch. Hoe pas dit als in by die titel van die bundel? Weet jy, die titel en die thema van vensters en raming en kyk en perspektief is natuurlijk, jy weet, een groot ding in die bundel. So daar word ook gekyk na verskillende maniere van kyk. En die meer wetenskaplike blikke, soos jy genoem met die fysika en die wetenskap, dis een manier van kyk na ding. Dalk nie enigszins so onromanties soos die poëtiese blik, of sekere poëtiese blikke nie. En dan die kitsch blik is ook dan nou een ander manier van kyk. Dalk die camp, speelse kant van die bundel, wat ook daai soort van gekleerde perspektief probeer gee. So ek dink, hier is maar net verskillende vensters waardeur die leser in die bundel in kan kyk.